Hallo allemaal, Brian Nieuwoud hier, of Bastian. Ek wil vir julle unieke geleentheid bied om saam met my in Skilpad, my 4x4, soos die Engelsman sê, die pad te vat na Makwaland toe, Weskus toe. Ons gaan plekke besoek soos Elandsbaai, Lammertsbaai, Strandfontein, ons gaan Groenevuurmond toe, Kleinsee, Port Nolloth. Ons gaan die sandpaadjies vat, vierwieltrek ry waar het nodig is. Ons gaan kamp teen die see, ons gaan ons die pragtige natuurskoon bewonder, ons sien waardighede besoek en sommer net 'n bietjie wegbreek. 'N Wegbreek kuier teen die Weskus op in die Makwaland waar ons ook gaan die Rigtersveld besoek. En die lekker kaalvoet lewe, dis die groen rivier se kreeuwe, wat my lewe rigting gee. Op my Weskus strand, met sy boeie wit sand, waar die son in die brande speel. En die water koel, om my bene rondkom spoel, en die wind hier, my hare kom streel. Ja, my hart is daar, ja, my hart is altyd daar, in die sand van my Weskus strand. Dis die blomme van die Makwaland, dis die klippies van die Weskus, dis die kreefie op die koele, en dis die hond van die hondeklip by. Ja, dis die hond van die hondeklip, dis die hond van die hondeklip, dis die hond van die hondeklip, dis die hond van die hondeklip by. En ons gaan sommer net lekker kuier saam met die Namakolanders, soos net hulle kan kuier, en die mense ontmoet, en hulle stories, iets meer leer van die streek en van sy mense. Van so 'n groep vat van so min of meer 10 voertuie, so ongeveer 40 mense, en dan gaan ons die Weskus opry, teen die see langs op, van Elandsbaai af tot in Port Nolloth. Al die plekkies aandoen, die mense besoek, die stories luister, musiek maak saam met die mense. Vir 12 dae gaan ons hier op en net wegraak na die Weskus en die Makwalandse beskawing toe. Ons nou klaar, die Engels geschreven word, en ons het nou klaar gesels om die verplochtende kwestende man. Toe is ons nou klaar, ons nou, die, nou verlaat ons die school, nou is ons huis toe, nou ja, nou gaan boeren ze ons een beetje, nou ontspannen, nou kijk, nou hoef je ze elke dag te leren.
Maar weet je wat de verluchting is het voor mij nou nog? Na 30, 32 jaar, wat is het al 35, weet je. Elke morgen als ik wakker word, dat gevoel van ik hoef hier nou school te gaan. Dat is een geweldig lekker gevoel. Dat is voor mij lekker. Ik zei ook aan mijn kinders, hulle moet maar vastbijt, maar hij lekkerte van die school waar die meer naartoe toe gaan wat hij heeft. Hierdie is 'n unieke geleentheid om regtig waar die hart van 'n Makwaland te ontdek. As jy dit wil meemaak, kontak my by toentertyd@gmail.com en glo my, jy sal weer wil gaan. Hierdie is 'n Makwaland en die Weskus, soos hy van sy ma afkom, en ek gaan dit met julle deel.